Hartelijk welkom aan onze gemeente, familie en vrienden wat allemaal inskakel en ons dagelijkse devotion net bykie volg en so saam tyd kan spandeer. Ons is bezig om gereed te maak vir ons paasfeest tydperk om te kom. Vrijdag is Goeie Vrijdag en ons wil allemaal net herinner om daar in te kom skakel by ons diens. Hy sal op Facebook, YouTube en op WhatsApp beskikbaar wees vanaf 9:00 die ochtend. En saterdagochtend sowel en sondagochtend ook. En ons sien uit daarna om na Dominee Andries Joubert van Secunda, Dominee Leon Joubert van Via Kruisgemeente in Duncanville, en dan Dominee Andrei Donaldson van Nieuwe Lewe Gesinskerk, Kerk van Nazarenerse woord, te kom luister hierdie naweek. Het gaan so lekker wees om bykie by ons ander familie van die Kerk van Nazarene in te skakel, en te hoor wat hulle op hulle hart het, en wat die Here vir hulle kom gee het. So skakel asseblief saam met ons in. Vanoggend wil ek met jou gesels rondom 'n doel wat jy moet stel in jou lewe. Ek en jy is baie keer geneig om ons doel of ons fokus te verloor as gevolg van omstandighede wat plaasvind. En dan kan jy wil nie voordruk en drijfkracht hê om uit te kom by hierdie een stem of een plek wat ons vir ons as 'n mikpunt het nie. En ek en jy verloor baie keer ons krag, ons moed, ons passie as gevolg van die dinge wat gebeur. En dan as ons daar kom die dag, dan kan ons nie verstaan, waar is my passie in nie, waar is my drijfje nie, hoekom het ek nie net uitgehou en aangehou en deurgedruk nie. Luister wat sê Filippense 3 vers 14, Filippense 3 vers 14. Maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is en ek strek my uit na wat voor is en jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Jy sien, ek en jy moet, dit wat achter ons is, dit wat voorbij is in ons leven, moet ons sê, verskoon toch, dit wat achter ons is, moet ons sê, ek gooi dit een kant, plaas dit een kant, dit gaan nie meer my leven heers nie, want ek is nie meer daarin nie. En dan die tweede ding, ek moet my jaag na dit wat voorlê in my leven. En om dit so te kry, beteken het, ek moet jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Hier is nie 'n prys of 'n ding van aarde of wereldse dinge wat jy gaan kry nie, is 'n prys wat jy kry om die roeping van God hoog te ag, om vir jou doel te stel om te sê, ek werk vir die kroon wat ek eendag in die hemel gaan kry, ek werk vir die prys wat God vir my gaan gee, dis die doelstelling wat ek het, ek werk nie vir geld, ek werk nie vir besittings nie, ek werk nie vir mag en rykdom en al die goed, alhoewel, dit maak het bykie makkeliker op die aarde. Maar dis nie jou doelstelling nie. Jou doelstelling is om vir God te behaag, om vir hom 'n verskil te maak. En daarom wil ek jy moet daai doel in oog hê. In Jakobus 1 vers 12 sê hy baie besonders, salig is die man wat versoeking verdra. Luister mooi, salig is die man wat versoeking verdra, want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang wat die Here beloof het aan die wat hom lief het. Die kroon van die lewe. Ek en jy is baie keer geneig om te val vir omstandighede, te val vir die leens van die vijand, te val vir vrees en spanning wat op ons harte is, en ek en jy moet eintlik deurdruk en sê, ek gaan nie vir jou versoekings val nie, ek gaan nie vir jou toetse val nie, ek gaan nie vir al jou kleinighede val nie, maar ek gaan deurdruk en vas staan in Christus, want God sê, salig is die man of vrou, wat versoeking verdra, want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang, wat die Here beloof het aan die wat hom lief het. Het jy Jesus lief, of het jy jou besittings, en dit wat jy altyd nagejaag het in die lewe, meer belangrik as God? God moet nommer 1 wees. Baie sterkte van vandag, mag die Here jou baie ryklik seën, en hou vas aan hom in Jesus naam.